Sit jy met striwelinge, vrees en spanning? Is jy moeg om sterk te probeer wees terwyl jy van binne af breek? Dis vrees, dis striwelinge, spanning. Dit rus swaar. Ek het nodig om vandag vir jou te sê, daar is 'n plek waar jou hart kan rus, 'n plek van vrede. Ja, in Markus 4 vers 35 tot 41 lees ons hoe Jesus saam met sy disippels in 'n boot klim om na die oorkant van die see van Galilea te gaan. En terwyl hulle vaar, kom daar skielik 'n geweldige storm op. Die golwe slaan oor die boot, die wind skree en water spoel oor en binne in die boot in. En die disippels, sommige van hulle ervare vissermanne, raak paniekbevange. Hulle probeer die water uitskep, hard roei, hulle probeer beheer vat, maar niks werk nie. Hulle grootste vrees word waar: ons gaan vergaan. En te midde van al hierdie chaos slaap Jesus rustig op die boot. Nie omdat hy die situasie ignoreer nie, maar omdat sy hart vol vrede is. Sy vertroue in sy Vader is groter as enige storm. So toe die vrees en die spanning die disippels nie meer kon stilhou nie, maak hulle Jesus wakker en sê: "Meester, gee U nie om dat ons vergaan nie?" En dalk voel jy ook vandag so: Here, sien U my nie? Gee U nie om dat ek verdrink in my spanning, my vrees en my bekommernisse nie? Maar kyk, Jesus het opgestaan. Hy het hulle vrees gesien en spreek toe die wind en see aan en sê: "Swyg, bedaar." En onmiddellik het die storm stil geword. Die grootste wonder is nie net dat die storm stil geraak het nie, maar dat die storm in die disippels se innerlike ook tot rus gekom het. Jesus bring nie net uiterlike vrede nie, hy bring hartsvrede. Maar hoor gou-gou, toe vra Jesus vir hulle: "Waarom is julle so bang? Hoe is dit dat julle geen geloof het nie?" Hy het dit nie gesê om hulle skaam te laat voel nie, maar om hulle te leer. Vrede kom nie wanneer jy alles onder beheer het nie. Dit kom wanneer jy op Jesus vertrou. Daarom het ek nodig om vandag vir jou te sê, wanneer jy met striwelinge, vrees en spanning sit, doen wat die disippels gedoen het, nader Jesus, roep hom aan, gee jou storm vir hom. Hy sê in Johannes 14 vers 27, "My vrede gee ek vir julle, nie soos die wêreld gee nie." Jesaja sê ook in Jesaja 26 vers 3, "Abba Vader, bewaar diegene wat standvastig is in volmaakte vrede." Hoekom? Omdat hulle op hom vertrou. Jesus beloof vrede aan die wat hom vertrou. En Jesus kan ook vandag die storm in jou gemoed stil maak, selfs terwyl die storm rondom jou nog woed.